Dit is Annabel. In hierdie week op 7 en op 6 vriekies. En jy gaan een DIY hennen maak. So, ek het al klaarsomlok gebruik en dan gaan jy jou blas gebruik. Jy moet sê genoeg. En dan gaan jy jou blas gebruik. Dan moet jy blush en dan sit jy bietjie eyeshadow aan, bietjie aan. En dan sit jy aan. En dan maak jy hier toe, en dan, maak jy net soos dit. En dan, vat jy een bietjie lipstick van Helen. Hier. En dan sit jy een bietjie op jou lip. Zet je dit neer en die andere ding is lipgloss. Ja, vind het niet zo big. En dan is jy klaar. Hier van sien op Hennen of Facebook of Twitter. En